Jy weet, ek het al soveel mense in my lewe seergemaak en te nagekom. Maar in April 2015 gee ek my lewe vir Jesus na 'n radikale ontmoeting, nadat ek drie keer probeer selfmoord pleeg het. Maar ek onthou in daai kort tydjie was daar iets in my hart gewees wat gesê het, Picard, jy het mense so seer gemaak en te nagekom en jy moet regmaak met hulle. Ek het nie geweet hoe om dit te doen nie, maar ek weet ek het uitgehardloop een middag oor middagete na my bakkie toe en ek het 'n videoetjie gemaak waar ek gesê het, hey, as ek jou ooit te nagekom het of seer gemaak het in my lewe, wil ek vandag vra vir vergifnis. En een meisie het vir my 'n boodskap gestuur en dit het my hart geroer en sy het gesê, Picard, jy was die rede dat ek nie wou skool toe gaan nie. Jy was die rede dat ek nie wou opstaan nie. Jy was die rede dat ek nie wou lewe nie. Nou, ek kan nie onthou dat ek al ooit te nagekom het nie. Dalk het ek al gespot met kere, dis wat ek kan onthou, maar ek kan nie onthou dat dit so erg was dat iemand nie wou lewe nie. Nou vandag weet ek nie waar jy is met Jesus nie en ek weet nie wat se pad jy stap met mense en of daar verhoudingskrisisse is of huwelikskrisisse of familiekrisis is waar jy dalk die sondebok, wil ek amper sê, in die verhaal is of ander mense altans is nie. Maar ek wil jou vandag bemoedig om uit te reik na mense toe wat jy dalk te nagekom het, of iets teenoor hulle gesê het en vergifnis te vra. En as jy die een is wat iemand anders moet vergewe, om uit te reik na daai persoon en sê, vandag vergewe ek jou en ek spreek jou vry. Maar daar is 'n ou gesegde wat sê, om iemand nie te vergewe nie is so goed jy drink gif en hoop die ander ou gaan dood. Nou een van die indikasies vir my is as jy iemand se naam hoor en jy wil al gal braak, dat daar iets is wat jy moet uitsorteer. Daar's mense dalk rondom jou vandag wat nie wil lewe of asemhaal nie, omdat jy asemhaal nie. En ek wil jou bemoedig vandag om die persoon te wees wat die soet geur van Jesus agterlos oral waar jy kom. Petrus vra vir Jesus, moet ek my broer 7 keer vergewe vir die sonde wat hy teen my doen? En Jesus sê nee, 7 maal 70, dis 490 keer 'n dag wat Jesus se standaard vir vergifnis is. En Jesus self sê, as jy mense nie kan vergewe nie, dan kan God jou nie vergewe nie. En vandag wil ek jou bemoedig om uit te gaan. As daar 'n naam is wat jy weet nou net in die video eers opgekom het, om 'n boodskapie te stuur, hey, is daar iets wat ek dalk gedoen en gesê het, om jou te ontstel? Ek wil dit graag regmaak. Of hey, daar's iets wat jy gedoen het wat my ontstel het en ek wil net vandag sê, ek is nie meer kwaad vir jou nie, ek is lief vir jou. So Vader, ek dank U in die naam van Jesus vir elke persoon wat hier luister of kyk, dat hulle sal uitreik na diegene familielede, vriende, vriendinne of huweliksmaats toe wat dalk teen hulle gesondig het. Here, dat hulle harte sal sag raak teenoor hierdie mense, dat hulle sal by 'n punt kom waar hulle kan vergewe. En Vader, ek bid ook dat as hulle die persone is wat in 'n struik getrap het waar hulle die rede is wat ander mense in onvergifnis loop, dat hulle sal uitstap en sê, jog, ek dink ek het iets verkeerd gedoen. In Jesus naam bid ek dat Heilige Gees beweeg oor hulle harte, bemagtig hulle en bekragtig hulle om in hierdie vergifnispad te stap waarvoor U so duur prys betaal het. In Jesus se naam. Amen.